meninas, eu também sou fã da Hans Bicky Lachkarkis. Mas também é um hot Lachkarkis, so também gaan haar eie eentjie maak. So também het haar een swart voeltjie gemaak en ek het een paar vormpies uitgesny. So nou gaan ons nou een voeltjie bou. Okay, so kom ons kyk watter vormpies het ons hier. So ons het 3 hoekies daarso. So Tammy soek die 3 hoekies. Driehoekie. Oh, daar's 2 driehoekies. So kom ons sit hulle op ons voeltjie. 1 en 2 driehoekies. Dis hy. OK. Nou kom ons kyk die reghoekies. Daar's 2. So nou kort ons 2 reghoekies. Waar's hulle? Daar's hulle. OK. So kom ons sit hulle hierso vir die bene van die voeltjie. Dis hy. OK. Nou, volgende een, kort ons een oeval. So, waar is die oeval? Ha, daar is hy. Yay, daar is ons oeval. Vir ons magie van ons voeltjie. Nou, kyk daar, daar is 2 vlerkies. En hulle is vierkante. So, waar is die vierkante? Daar is hulle. Kom, ons sit hulle op ons voeltjie vir sy vlerkies. Daar is hy. En laaste een, ons kort 'n sirkel vir sy kop. Hier is hy. Daar is die sirkel vir sy kop. En jy kan ook oogies opplak en in 'n bekkie maak vir die voeltjie as jy wil. Okay, meemies, bye!